Ja, dis Jacob by die pot, Valentino wag al lank. Die vibe is reg, die pap is warm. Kom ons gaan. Jaco maak die pap. Roer, roer in die pot. Valentino wag geduldig, hy hoop dit vinnig op. Die geur vul die kamer, almal weet wat kom. As Jaco pap maak, dan voel die huis soos hom. Jaco staan en roer met 'n glimlag sy gesig. Hy vat sy tyd, want die pap moet regtig reg wees. Valentino kyk die pot en kyk hy weer die klok. Hy sê, "Ek ruik die kos, maar wanneer gaan ons stop?" Die tafel is gedek, die borde staan al klaar. Die hele plek voel soos 'n fees, die atmosfeer is daar. Jaco sê, "Net nog bietjie," met 'n lag in sy stem. Valentino knik maar stil, want sy maag praat met hom. Jaco maak die pap, roer, roer in die pot. Valentino wag geduldig, hy hoop dit vinnig op. Die geur vul die kamer, almal weet wat kom. As Jaco pap maak, dan voel die huis soos hom. Uiteindelik is dit tyd, die pap is nou gereed. Valentino kry sy bord en sy glimlag sê genoeg reeds. Een happie, twee happies, nou sit hy sommer breed. Want Jaco se kombuis weet presies wat mense nodig het. Die lag vul die vertrek, die stories loop nog aan. Goeie kos en goeie vriende maak die beste plan. Van die eerste roer in die pot tot die laaste happie klaar. Dis die soort herinneringe wat altyd by jou bly, dis waar. Jaco maak die pap. Valentino bring die vibe, lekker mense om die tafel, almal geniet die tyd. Wanneer die son sak en die dag kom tot 'n eind, is Jaco se pap en goeie vriende al wat mens regtig wens.